Goeiedag julle, die Bybel. Wie, wat, waar, wanneer en hoe. Wanneer ek vir julle die boek ophou, dan is ek seker elkeen van julle erken dat dit daarom die Bybel is. En glo ek daarom elkeen van julle het ook 'n Bybel in julle huis. Baie bevoorreg is ons om ook 'n Bybel in ons besit te hê. En het ek vanoggend dit goed gedink om dalk so 'n kort oorsig te gee van wat ons van die Bybel weet en wat ons ken van die Bybel. Julle gaan ook sien nadat ek hier gepraat het, dat ek so 'n kort video vir julle aangeheg waar julle dalk bietjie iets anders ook kan leer oor die Bybel. Dalk 'n bietjie objektief kan sien van hoe die Bybel tot stand gekom het. Ek wil vandag met julle deel. Die Bybel, as jy voor in jou Bybel gaan blaai, het 'n inhoudsopgawe. 66 boeke. 39 in die Ou Testament en 27 in die Nuwe Testament. En het die Bybel nie net soos ons hom vandag het, uit die lug uitgeval en het ons die Bybel net soos hy hier is nie. Nee, die Bybel het oor die geskiedenis heen tot vandag gekom wat ons kan sê die Bybel die kanon is. Geskryf vanuit verskillende tale, geskryf deur verskillende mense, geïnspireer deur die Gees van God. En is dit ook so dat die Bybel oor die eeue heen vertaal is deur mense soos ek en jy. Mense wat ook graag iets wou neerpen van dit wat hulle ervaar het, van dit wat hulle beleef het. Die Bybel is ons enigste bron van hoe ons God kan leer ken. Tesame met hoe ons God ervaar in die natuur, tesame met gebed, tesame met hoe ons met mekaar praat en selfs ook in die erediens hoe ons preek. Die Bybel, die plek waar ons God leer ken. En graag wil ek vandag ook vir julle sê dat die feit dat ons 'n Bybel het 'n ongelooflike voorreg is. Daar is verskillende mense wat nie dieselfde voorreg as ons het nie en streef ons elke leeftyd daarna om ook die Bybel te vertaal en verstaanbaar te maak vir mense. Dit is baie belangrik dat ons sal onthou dat die Bybel nie eenvoudig uit die hemel uitgeval het en op ons skote beland het nie. En daarom is dit ook so dat die Bybel op verskillende wyse geïnterpreteer kan word. Die sentrale boodskap regdeur die Bybel van God wat lief is vir mense. God wat met elkeen van ons 'n pad stap, God wat sy genade aan ons betoon, van ewigheid tot in ewigheid. En ernstiger in die lewe wil ons as mense dit begryp. En daarom is die Bybel geskryf. Kyk daarom hierdie volgende video saam met my, en sien ook in die deel wat daarop volg, waar ek vir julle 3 verskillende tekste gelys het, van Psalm 23. Die eerste een in Hebreëus, die tweede een in Grieks en die derde een in Afrikaans wat ek en jy gemaklik kan lees. Along the shores of the Dead Sea, 3 Bedouin shepherds were tending their flocks when one of their goats strayed from the herd. Thinking it had wandered into a cave, one of them threw a stone to scare the animal out. The unexpected sound sparked their curiosity. And inside, the young shepherds uncovered clay jars that contained one of the greatest archaeological discoveries of the 20th century. The oldest biblical texts ever found. The first of the Dead Sea Scrolls. The scrolls were handwritten some 2,000 years ago on durable animal skin parchment, with a few written on papyrus. They were mostly composed in Hebrew from right to left, with sheets written in columns, then sewn together, creating a single scroll. For safekeeping, some of them would be wrapped in linen and encapsulated in tall jars. The scroll was eventually replaced by the Codex as the format for Christian manuscripts. They were made by folding sheets of papyrus and stitching them together. As time passed, codices began to grow larger and more complex. During the medieval period,
books were reproduced by hand. Monks spent their days copying texts in Latin and Greek, while others illustrated the pages. It was a grueling process that required great skill and training. The books were very expensive. To illuminate the text, they used various pigments and gold leaf. And the pages could require the hides of hundreds of sheep or calves. But it was the introduction of the printing press that transitioned the Bible from the Middle Ages into the early modern world. This invention revolutionized book production, ultimately making the Bible available to the masses. Today, it is the best-selling book of all time. Inside its pages, you can find the stories of the creation of the world, Noah's Ark and the flood, Moses receiving the 10 Commandments, the construction of Solomon's temple, the birth of Jesus, his crucifixion and resurrection, the Holy Spirit coming to the apostles, and many more. Large portions of these biblical stories are represented in 400 of the oldest manuscripts studied so far. Although a few are complete, most are either incomplete or fragments. Today, the search for more manuscripts continues. What other treasures, like the Dead Sea Scrolls, are yet to be found? Vanuit hierdie kort video kan julle sien dat die Bybel oor 'n baie lang tydperk ontstaan het. En het ek het goed gedink om ook vir julle te wys dat die Bybel ook uit verskillende tale ontstaan het. Die Ou Testament natuurlik eers geskryf in Hebreëus en toe wat gevolg het natuurlik die Grieks van die Nuwe Testament meestal. En tussenin was daar ook 'n tyd gewees waar die Ou Testament vertaal is in Grieks, die LXX, die Septuagint. En natuurlik, soos ons vandag die Bybel lees, in Afrikaans. Maar so is daar ook die Bybel wat in 'n klomp tale vertaal is, sodat mense soos ons die Bybel kan verstaan. Ek het vanoggend dit goed gedink om ook vir julle te wys hoe Psalm 23 lyk in Hebreëus en Grieks en natuurlik in Afrikaans. Dit bly interessant om te sien hoe die Bybel ontwikkel het vanuit die geskiedenis. En is ons dankbaar dat ons as mense ook die Bybel verstaanbaar mag lees. Ek sien uit daarna om ook vir julle eendag die Bybels te wys, ook in die verskillende tale.